In die nuus, 'n ingeënte beeskudde kry weer back and closure. Melon Peet sê hulle wil huis toe kom en die Withuis is kwaad oor Donald Trump in 'n graf. Goeiedag en baie welkom by Nuuspot. Dis Sondag die 10de Mei en hier volg jou nuusbulletin. In KwaZulu-Natal is daar groot kommer nadat beeste wat reeds teen back and closure ingeënt is, weer met die siekte besmet is. Boere en drukgroepe soos die rooivleisprodusente organisasie meen die regering se inentingsveldtog is te stadig. Die minister van Landbou, John Steenhuisen, voer egter aan dat daar nou genoeg entstowwe is om die proses te versnel. In 'n eksklusiewe onderhoud met Netwerk 24 erken die omstrede voormalige werklikheidsreeksterre van The Real Housewives of Pretoria, Piet en Mel Viljoen, dat deportasie na Suid-Afrika enigste uitweg is uit hul huidige aanhouding in Amerikaanse tronke. Hulle word in afsonderlike fasiliteite aangehou weens visumoortredings en staan ook tereg op aanklagte van diefstal van goedere ter waarde van meer as $5,300 by 'n supermark in Boca Raton, Florida. Hulle verskyn later van dese maand weer in die hof. Kaapstad berei hom voor vir strawwe weerstoestande met die weerdiens wat 'n oranje vlak 8 waarskuwing vir ontwrigtende reënval uitgereik het. Inwoners is gemaan om versigtig te wees vir oorstromings en sterk winde wat tot Dinsdag kan duur. Die rampbestuursentrums is op gereedheidsgrondslag geplaas. 2 senior beamptes van die Leerstigting is se muur afgedank en met miljoene rand beboet na 'n forensiese ondersoek na die plundering van soldate se ledegeld. Die stigting se lisensie is opgeskort nadat bevind is dat kredietkaarte vir topgeneraals met soldate se geld gefinansier is. En nog weermag nuus heers daar verslaanheid na inbrake by militêre basisse in Centurion en Swartkop. Diewe het glo waardevolle toerusting en wapens gesteel wat kommer wek oor die veiligheid by die sensitiewe instansies. Die Suid-Afrikaanse polisie het in landwye klopjagte op nagemaakte goedere ter waarde van sowat R17 miljoen beslag gelê. Die polisie waarsku dat die handel in sulke goedere die land se ekonomie benadeel. Die Demokratiese Alliansie in die Wes-Kaap voer aan dat die weermag se ontplooiing in misdaadgetuisterde gebiede slegs as veiligheidsteater dien. Hulle beklemtoon dat die polisie se hulpbronne eerder versterk moet word vir volhoubare oplossings. Die African Transformation Movement en die MK-party het 'n mosie van wantroue in president Cyril Ramaphosa ingedien. Dit volg na die konstitusionele hof se beslissing van 8 Mei om die parlement se hantering van die Phala-Phala aangeleentheid ongeldig te verklaar. Die polisie het bevestig dat geen arrestasies nog gemaak is na die skietvoorval waarin die vermeende renosterstropery koning Joseph Big Joe Nyalungu gewond is nie. Nyalungu is 'n verdagte in verskeie sake en hy word tans in die hospitaal behandel na die aanval by sy sakeperseel. In Swaziland is inwoners en raadslede raadop oor die Mamusa munisipaliteit se onvermoë om te funksioneer. Gebrek aan quorums by raadsvergaderings beteken dat die dorp se kragkrisis en diensleweringsprobleme nie behoorlik aangespreek word nie. President Cyril Ramaphosa sal weens 'n besige skedule nie die Africa Forward beraad in Kenia bywoon nie. Die beraad wat deur Frankryk belê is, poog om ekonomiese vennootskappe tussen Afrika-state en Parys te versterk. Internasionale nuus, die Withuis het skerp gereageer op die akteur Mark Hamill, bekend as Luke Skywalker in die Star Wars reeks, nadat hy 'n kunsmatige intelligensiebeeld op sosiale media Blue Sky gedeel het, wat die Amerikaanse president Donald Trump in 'n graf uitbeeld. Die Withuis het Hamill 'n siek individual genoem en verwys na 3 vorige aanslagpogings teen Trump as motivering vir hulle bekommernis. Hamill het die prent verwyder en verskoning aangebied. Die Britse premier Keir Starmer bly onder ewige druk in Brittanje na die Arbeidersparty se swak vertoning by plaaslike verkiesings. Die opkoms van die Reform UK party onder leiding van Nigel Farage word as 'n geskiedkundige verskywing in die Britse politieke landskap beskou.
Die Amerikaanse intelligensiediens, die CIA, meen Iran kan nog 4 maande lank die ekonomiese druk van 'n vlootblokkade weerstaan. Intussen bly die situasie in die Midde-Ooste gespanne terwyl Amerika en Iran probeer om 'n einde aan die oorlog te onderhandel. Brittanje het intussen aangekondig dat die oorlogsskip HMS Dragon na die Midde-Ooste ontplooi word. Dis deel van beplanning vir 'n multinasjonale poging om skeepvaartroetes in die Straat van Hormuz te beskerm wanneer die situasie dit toelaat. In Australië het die populistiese party One Nation, gestig deur Pauline Hanson, hul eerste setel in die Laerhuis gewen. Die party het die setel verder in Nieu-Suid-Wallis verower, 'n setel wat vir meer as 75 jaar in koalisiehande was. One Nation fokus op strenger immigrasiebeheer en is nou 'n beduidende krag in die land se politiek. Die party is bekend daarvoor dat hulle president Donald Trump ondersteun. En om hier af te sluit, 'n Duitse toerist is vergoeding van byna €1.000, dis sowat R19.200, toegestaan nadat hy 'n klag aanhange gemaak het weens ander toeriste wat hulle handdoeke op sonstoele by die swembad van 'n hotel los om die stoele te bespreek. Die man was in Augustus 2024 saam met sy gesin op vakansie op die Griekse eiland Kos wat hom byna €7.000, dis sowat R135.000 gekos het. Maar elke dag van die vakansie was al die sonstoele by die hotel se swembad vanaf 6:00 die oggend bespreek, het die hof in Hannover, Duitsland gehoor. Die man en sy gesin het nie dieselfde benadering as die ander gaste geneem nie en het dit dus onmoontlik gevind om 'n sonstoel by die swembad te kry om te ontspan. Die hof het beslis dat die man daarom geregtig is op vergoeding en dat hy sowat R19.000 betaal moet word. Nou ja, ek hoop jy het 'n lekker sonstoel om vandag op jou eie te bespreek, sonder ander mense wat dit wil hê. Groetnis, ons praat môreoggend in Stroom op weer verder met mekaar.